Interessante story. So, ek was eendag by my vorige firma in management meeting gewees en een van die sales managers haak toe af, baie randomly, en sy sê, hier die prachtige jong blonde kop meisie wat ek moet ontmoet en uitvat vir koffie. Jy hoop dit is die persoon, jy weet, mense het 'n verwagting en ek moet sê, jy het elke verwagting oortref. Toe ek sien, toe jy omdraai. Ja, ek het onmiddellik daar, ek dink binnen die eerste week, genooi vir koffie. Wel, eerste naweek. Ah, eerste naweek, actually. Toe sê hy nog, ons moet gaan koffie drink. Ja. Toe dink ek, ek gaan weg, weet ek so, Ja. Ek gaan terug met vir jou. Dit was so 4 ure later. 4 ure later, ja. So, ja, en ek dink, dit was love at first sight. Eerst toe ek om jou kom, toe sien ek, daar staan die paard met die boortjie, en die boortjie staan toe maar, will you marry me? Will you marry me? Dit was baie nice. En toe ek omdraai, toe staan die klop jou knie. Baie bewende knie.